Hallo Carly. Hoe was jou dag? Maar net eintlik soos 'n gewone dag. En jou vraag is hoe dit gegaan. Dit is so raait. Carly, het jy nou al besluit waarheen jy wil gaan? Nee, mamma, daar's nog baie tyd oor. Nee. Inligting is al daar, die hoërskool inskrywings is al oop. Al die inligting lê op jou lesenaar. Jy moet asseblief daarna kyk. Ek sal, mamma, moenie worry nie. Wanneer jy die woord Wesvalia hoor, waaraan dink jy? Dink jy aan 'n tipiese skool, 'n gebou, 'n terrein? Of dink jy aan 'n plek waar jy die geleentheid kry om jou toekoms op 'n soliede fondasie te kan bou? Wesvalia is 'n skool met 'n hartklop en 'n droom om 'n omgewing te skep waar leerders saam kan bou, leer en groei in elke aspek van hul menswees. Ons skool is gebou op jarelange kultuurryke tradisies wat ons help om die kuns van die lewe te kan raak sien. Ons wil elke skoolier die nodige boublokke gee vir 'n suksesvolle skoolloopbaan en hul toerus vir 'n suksesvolle toekoms. As een van die topskole in die land is ons droom dat ons leerders nie net sal presteer op die sportveld nie, maar sal wen in die lewe. Ons is trots om leerders toe te rus met 'n hoë gehalte akademiese onderrig en verskillende praktiese vaardighede gebaseer op elkeen se unieke belangstelling en gawes. Ons ontwikkel die leiers van môre wat met goeie werksetiek en respek vir hul medemens 'n impak op hul wêreld sal kan maak. By Wesvalia wil ons nie net werk nie, maar is dit vir ons belangrik dat elke leerder skool sal geniet en ook hoop op pret sal hê. Daarom gryp ons geleenthede aan vir lekker saam lag, saam speel, en dit is in hierdie oomblikke wat lewenslange vriendskappe gevorm word. Ons weet die wedloop van die lewe is 'n marathon, en daarom is ons droom by Wesvalia om elke skoolier die beste wegspringplek moontlik te gee. Ons wil alles in ons vermoë doen om te help dat elke kind hul Godgegewe doel bereik en nie die belangrikste dinge van die lewe mis nie. Met 'n infrastruktuur soos min ander, kan Wesvalia hul skooliere bied wat baie ander nie kan nie. Ons is trots op ons skool. Hier werk en streef ons saam na 'n hoopvolle toekoms vir elke skoolier. Kom ervaar Hoërskool Wesvalia, want jou toekoms begin hier. Hoërskool Wesvalia, jou toekoms begin hier.